'N Wisselstroomgenerator wek 'n stroom met 'n frekwensie van 50 Hz op. Die getal kere wat die maksimum of die piekstroom in 1 sekonde geproduseer word is, die korrekte antwoord is D, 100 keer. Die wisselstroomgenerator wek 'n stroom met 'n frekwensie van 50 Hz op. Terloops, dit is die frekwensie waarteen elektrisiteit in Suid-Afrika opgewek word. Nou, wat beteken 50 Hz? Dit beteken 50 volledige siklusse per sekonde. Jy sal onthou, hertz beteken per sekonde. En elke volledige siklus beskik oor een positiewe maksimum en een negatiewe maksimum. Nou, besef net dat beide hierdie punte word beskou as maksimumwaardes. Ook die negatiewe maksimum is steeds 'n maksimumwaarde. Nou, hierdie siklus wat jy op die skerm sien, gaan 50 keer per sekonde homself herhaal. So daar's een piek en daar's nog 'n piek. En dit gebeur 50 keer per sekonde. So 50 maal met 2 gee vir jou 100. Hierdie pieke gaan 100 keer elke sekonde voorkom. En dit is D, 100 keer.